Vanoggend hier so by ons stille tyd. Ons net gaan rustig raak. Net voor te begin wil ek net vir jou elkeen sê voorspoedige nuwe jaar. Ja, dit is die jaar van die Here. Dit is 2026 en amazing dinge gaan gebeur. So vanoggend in ons stille tyd gaan ons na Psalm 118 vers 8. Dit is beter om by die Here te skuil as om op mense te vertrou. Wow. Dis beter om by die Here te skuil. Dit is beter vir my om vanoggend by die Here te wees as om hulp te soek by mense. Of mense stel ons teleur. Mense beloof ons. Mense kom nie hul beloftes na nie. Daar is soveel pyn en hartseer wanneer 'n mens op die mens vertrou. Maar daar's nie hartseer wanneer jy op God vertrou nie. Wanneer jy daar by die Here is, wanneer jy net jou hart voor die Here uitstort en sê, Here, U is my God, op U sal ek vertrou. Here, U het my nog nooit teleurgestel nie. Wow. Here, U het nog nooit vir my gesê, nee, ek is besig, of gaan weg, ek sal later kyk, of sulke dinge nie, Here. Here, U luister. U antwoord dalk nie dadelik nie. Maar Here, ek weet, U weet wat is die beste vir my. Ek weet, U weet, Here, wat gaan werk vir my. Daarom kan ek my vertroue in U plaas, my hoop in U sit. Daarom, Here, kan ek vanoggend na U kom en sê, Here, U is God. U is Jehovah. U is Yahweh. Here, daarom kan ek my halleluja's reis. Here, ek kan my banier oplig en sê, Here, ek vertrou U met my hele hart. Here, onder U vleuels wil ek skuil vanoggend, Here. U woord sê dit is beter om op die Here vertrou. Ja, Here, as om op is beter om by die Here te skuil as om op mense te vertrou. Here, want U is ons skuiling. Here, U is die antwoord van elke dag, van elke oomblik. Here, nogtans wil ek jubel, nogtans wil ek juig, nogtans wil ek U die lof bring, nogtans wil ek sing tot eer van U, Here. Nogtans wil ek die halleluja's uit my hart uitbring teenoor U, Here, want U is waardig om elke halleluja verheerlik te word, Here. Here, I will raise my halleluja's. Here Vader, daarom weet ek, Here, wie my God is, daarom weet ek waar ek my wie my kan beskerm, Here, wie my kan deurdra, wie my kan help. Here, selfs soos die liedjie sê, in die middel van die storm, Here, kan hy reis my halleluja, en U sal antwoord, U sal deurkom, want U is met my. Here, ek is nie alleen nie. Here, vanoggend, Here, is U my toevlug, my skuiling. Here, vanoggend is U my antwoord, Here. Here, ek sien uit na hierdie jaar wat U vir ons het, die gedagtes wat U het, die hoop, om vir ons 'n hoopvolle toekoms te gee, Here. Here, van vrede en nie van onheil nie. Here, ek kan net, hier binne my siel is ek bly, Here. Here, hier in my hart, Here, kan ek net juig. Kan ek juig tot U. Here, U is die antwoord op my gebed. Here, ek kan net weer eens net my halleluja's vanoggend, my banier oplig en sê, Here, I raise my halleluja in the middle of my enemy. In die middel van omstandighede, middel van Van waar ek ook al is, Here. Baie mense, Here, is vasgevang in benoudheid. Die skole begin een van die dae, Here. En baie mense is bekommerd oor die maand van Januarie, want hulle kom kort, Here, in kosse, in gelde. Here, selfs in die aankoop van die kinders se skoolgoed, Here. But I will raise my hallelujah vanoggend. I will raise it again and again and again, because my God is alive, He's not dead. Here, ek dien nie 'n dooie God nie. En daarom, Here, is dit my stille tyd vanoggend met U. I want to raise a hallelujah, Here, om U te verheerlik, om U te loof, te prys, te eer en te aanbid uit die diepte van my hart uit. Here, I raise my hallelujah, om te weet my God is daar, my God sal, my God kan en my God wil vir my wees. Here, I raise my hallelujah vanoggend, Here. My hart loop oor van vreugde, Here. My siel is bly van blydskap, Here. Here, en my hart is vol van vertroue, want U is die antwoord, Here. I will raise my hallelujah. Here, ek hoef nie in omstandighede vas te kyk nie. Ek kan net U vertrou, want U is die een wat alles stil maak in die middel van omstandighede. I raise my hallelujah vanoggend, Here. Here, want U is my skuiling. Here Vader, daarom jubel ek, daarom juig ek, daarom eer ek U, daarom verheerlik ek U naam. Daarom aanbid ek U, want U is waardig. U alleen, Here. Here, wees saam met ons volk. Wees saam met Suid-Afrika, Here. Bring ons manne, ons vrouens, ons kinders terug op ons knieë, Here. Here, sodat ons nog meer halleluja's vir U kan, ons baniers kan oplig na U, Here, om te sê, Here, ontvang die halleluja's. Here, red Suid-Afrika. Here, red hierdie verlore gaande volk, Here. In Jesus naam. Draai ons terug, Here. Here, draai ons terug. Wees U vir ons 'n God van nabyheid. Asseblief, Here, lei ons in U waarheid. In die magtige naam van Jesus Christus. Here, laat alles sal wees tot eer en verheerliking van U heilige naam. Behoed en bewaar Israel, wees saam met Israel, Here. Seën Israel, gee hulle leiers goeie insig, wysheid en kennis, o Here. In Jesus naam. Here Vader, ek wil jubel en ek wil juig voor U vanoggend. Ek wil dans tot eer van U heilige naam. Here, laat alles wees tot eer en verheerliking van die naam van Jesus Christus. We raise a hallelujah vir dit. Tot eer van God Abba Vader, die God van Abraham, Isak en Jakob, Yahweh, onze Vader, Jehovah Heer, Adonai, King of the Universe. Deur die krag van die Heilige Gees. Amen en amen en amen. Mense, julle moet 'n geseënde, mooi, wonderlike dag hê. Weet, vanaand het ons kom saam wanneer ons gaan bid vir die siek mense. So, dit is 7 uur op die Facebookblad. So geseënde, mooi, wonderlike dag vir jou. Wees geseënd, wees gegroet en weet die Here het jou lief. Goeiemôre Eddie, goed en jy? Daar is hy, prys die Here. Raise jou halleluja. 2026 is die jaar van die Here. Halleluja. Amen en amen.